Baie welkom by Anker Gemeente. Ek is so bly dat jy inskakel hier by ons en ek vertrou so vir vandag dat God met jou gaan praat en dat sy woord regtig net met jou hart gaan werk en dat hy met jou gedagtes gaan werk en dat God se woord jou gaan toerus in alles wat God vir jou in store het. Ek wil graag hierdie week bietjie met jou gesels oor die gebed wat God altyd wil beantwoord. Die gebed wat God altyd wil beantwoord. Hoe wonderlik is dit nie dat ons in God se woord kan kry dat daar 'n gebed is wat die Here eintlik sy kop laat sak en wil hoor wanneer sy kinders hierdie gebed bid, want dit is 'n gebed wat hy altyd wil beantwoord. Dit is 'n gedeelte wat ek vandag met jou wil deel, wat eintlik die fondasie gaan lê van waaroor hierdie woord gaan, en ek wil graag hê jy moet hom saam met my lees. So die gedeelte waarmee ons gaan begin is Jakobus 1 vers 5. Kom ons lees hom gou saam. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Ek weet nie van 'n ander gedeelte wat so duidelik vir my en vir jou sê dat as ons bid vir wysheid sonder verwyd, wil God dit vir ons gee. Hy sal dit vir ons gee. Nou ek sê vir julle, as hierdie gedeelte net so was in die Bybel en daar was nie 'n gedeelte bo dit en 'n gedeelte onder dit nie, dan kon ons gesê het, Jesus, ons lewe gaan van nou af bietjie meer eenvoudig wees, want as ek bid vir wysheid, is dit net daar oombliklik, maar een van die maniere om die Bybel goed te kan interpreteer is om seker te maak dat ons in konteks die gedeelte lees. So kom ons kyk, wat is die voorwaardes vir my en vir jou om hierdie belofte te kan beleef in ons lewe, dat God hierdie wil beantwoord in my en jou lewe. Vers 6. Maar hy moet in geloof bid sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. Want die mens moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. So hier is 'n voorwaarde vir my en vir jou om hierdie belofte te kan beleef dat die Here vir my en jou wil wysheid gee wanneer ons dit van hom afbid. En die voorwaarde is, ons moet bid met geloof sonder om te twyfel. Sonder om te twyfel. Hy verduidelik die gedeelte so mooi. Hy sê iemand wat twyfel is soos 'n man wat deur die golwe en deur die wind gesweep word van een kant tot by die ander kant. Die een oomblik is jy hier en die volgende oomblik dan is jy daar. En weet jy wat, God se woord is vir my en jou 'n anker. Dit is vir my en jou 'n fondasie. Dit is vir my en jou iets wat ons lewe op kan bou en die storms kan maar val, die reën kan maar kom, maar die fondasie sal my en jou lewens bewaar. Want God se woord is nie net die opinie van mens nie, maar dit is letterlik die woorde van God wat ek my lewe op kan bou, wat ek my besigheid op kan bou, wat ek my gesin op kan bou. My hele lewe kan baseer op God se woord. Nou, die vraag is dan, hoe veg ons teen twyfel? Hoe veg ons teen twyfel? Dat ons kan toegang kry om wysheid te kry wanneer ons dit nodig het. En ek wil vir julle sê, ek dink nie ons is die eerste mens op aarde wat dit beleef om God se woord te hoor en te lees en dan oomblikke later dan begin ons te wonder, is dit werklik wat God bedoel het? Kan ek regtig my lewe hier opbou nie? Ek kan duidelik in die skrif sien dat daar was generasie na generasie wat die woord van die Here gehoor het, baie keer ontsettend duidelik, baie keer uit die mond van God, en dan oomblikke later, dan twyfel hulle in dit wat die Here vir hulle gesê het. So, dis iets wat almal van ons gaan beleef. Dis 'n uitdaging wat niemand kan ongelukkig net vanaf vinnig wegkom nie. Dis 'n realiteit vir elkeen van ons. In die voorbereiding het ek net so 'n bietjie gedink aan die heel eerste persoon wat ek kan agterkom waar twyfel gesaai is in haar lewe. En ek dink so 'n bietjie aan die eerste gesprek
wat Eva gehad het met die vijand, en hoe die vijand begin het met hierdie, het God werkelijk gesê, dat jy nie van die boom van kennis van goed en kwaad mag eet nie. Hoor jy die manier hoe hy die vraag stel? Hy sê nie, hoor jy het verkeerd gehoor, God het glad nie met jou gepraat nie, hy bestaan nie. Hy het besef, as hy kyk na die skepping, hoe gaan hy ooit die leen kan oordra, dat daar nie een God is nie. So al wat hy wou gedoen het, is hy wou twyfel kom saai met hierdie vraag, het God werkelijk gesê? Ek sê nie, hy het nie, maar Eva, dink net mooi, het jy reg gehoor, is jy seker, hy het so bedoel, laat het net so bykie dink, laat het net so bykie simmer, en die gedachte wat hy gesaai het, het begin by een gedachte, en die gedachte het aksie geword. Ek weet nie of jy het besef vandag nie, maar ons het een groot oorlog in ons gedachte wereld. Ons het een oorlog wat heeltyd Godse woord, die kredietwaardigheid van sy woord, wil kom aanval. En baie keer word die gedagtes gesaai dier die media, dier een sekulêre media wat vir ons oordra, opinies van mense. En wat die opinies doen baie keer, sonder dat ons het eers besef in die moment, is hulle daag uit Godse kredietwaardigheid van sy woord. As ons kyk na die wereld, en ons kyk na die toestand van die wereld, hoe kan God werkelijk bestaan? Moes hy nie al lang al iets aan dit gedoen het nie. Dit daag uit, kan ons rarig ons leven bou op hierdie woord. Ek het een aanhaling wat ek met jou wil deel, en hier is een aanhaling wat ek vir myself constant herinner. En ek moet my gedagte stil maak, en ek moet hierdie vir myself sê, ek het gaan soek of ek die persoon kan kry, wie die aanhaling geskryf het, maar het is so eenvoudig, dat elkene van ons kan het onthou vandag. Hoor ge wat sê die aanhaling? God said it, I believe it, that settles it. God said it, I believe it, that settles it. Drie lijntjies wat ons moet onthou. God het gesê, ek geloof het, dis 'n uitgemaakte saak. Ek het nie nodig om verder te wonder, ek het nie nodig om my ouste opinie te hoor nie, as ek Godse woord lees, en wat hy vir my sê, dan vat ek dit as die waarheid. As ek Godse woord lees, dan vat ek dit as 'n woord, wat vir altyd sal bly staan, wat mense nooit sal kan uitwis nie, wat alles wat vir ewig sal bly bestaan, sy woord. Dat as ons gaan kyk na die wereld, alles wat ons sien met ons oë, sê die skrif sal een dag nie meer die wees nie, maar sy woord sal ewig bly staan, tot en met hy terugkom en herstel bring met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Wat 'n wonderlike verwagting vir elke gelowige om te wag vir dit. Dis iets wat my en jou kan dra in die moeilikste tye. Baie keer dan sal ons hoor dat daar is opinie van die wêreld om te sê wanneer is sy koms. En as daar antwoorde, soos in die boek van Petrus, wat sê baie, sê, wanneer is sy koms? Wanneer gaan hy nou terugkom? En ek kan ontstaan op wat die woord sê, dat dis weens Godse langmoedigheid, weens sy liefde, dat hy nog nie teruggekeer het nie. Want hy kyk en sy wil is nie dat enige persoon sal verlore gaan nie, maar dat elkene gered sal word. Dit is die hart wat ek optel. So wat slaan die opinie van mense in vas? Die opinie van mense slaan vas in Godse woord. En Godse woord is waar ek my leven bou. Nie die opinies van mense nie. Ek wil nou so 'n bietjie skuif, wat ek besef het in hierdie gebed, van die gebed wat God altyd vir ons wil beantwoord, is dat hierdie gebed is nie jou normale gebed, wat jy elke dag bid, om dalk dankie te sê vir die dag, of om jou kos te seën, of om net die Here te loof, dat hy jou beskerm het vandag nie, of om dankie te sê vir jou seëninge wat hy vir jou elke dag gee nie, maar hierdie gebed is 'n gebed uit reaksie uit. Dis iets wat gebeur het in jou leven en nou gaan jy na die Here toe uit die reaksie om te sê, Here, hoe moet ek nou vorentoe gaan? Om vir jou te verduidelik, dit kan wees dat persoon verloor sy werk, nou gaan hy in sy gebedskamer en sê, Here, nou bid ek, Vader, uit die reaksie uit van wat my gebeur het vandag. Of daar is huweliksprobleme tussen 'n man en 'n vrou en die man of die vrou of al twee
gaan in hulle tyd van gebed en sê, Here, ek reageer nou op die incident van vandag. En daarom kom ek vandag. En wat bid ons dan in die tye? Ek wil gou vir julle wys, dis net twee voorbeelde, ek dink daar's baie, maar ek wil gou vir jou wys, hoe was Jakobus en Johannes, twee boeties, hulle byname was die seuns van Donderweer, Sons of Thunder, en ek wil hulle reaksie vir jou wys uit iets wat gebeur het in 'n dag, toe hulle saam met Jesus gestap het, hoe het hulle gereageer, en hoe het Jesus hulle toe reg gewys, wat is eindelijk die pad wat hulle moet vat, en eindelijk die gebed wat hy hulle roep om te bid. Kom ons kyk wat sê Lukas 9 vers 51. En toe die dag van sy opneming naderkom, het hy sy aangesig gerig om na Jerusalem te reis, en boodskappers voor hom uitgestuur, en hulle het vertrek en in 'n dorp van die Samaritane gekom, en vir hom klarigheid, om vir hom klarigheid te maak. En hulle het hom nie ontvang nie, omdat hy na Jerusalem op reis was. En toe sy disciples Jakobus en Johannes dit sien, sê hulle, Here, wil u hê ons moet sê dat vuur van die hemel afdaal en hulle verteer, soos Elia ook gedoen het. Maar hy draai hom om en bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoedanige gees julle is nie, want die seun van die mens het nie gekom om die mense se lewe te verderf nie, maar te red. So Jesus is op pad na Samaria toe, hy wil vir die Samaritane ook die evangelie met hulle deel, en as jy gaan kyk, maar net geskiedkundig, was die Samaritane en die Joodse volk het nie om dieselfde vuur gesit nie, hulle het nie geglo om op dieselfde berg te aanbid nie, hulle het nie in dieselfde, daar's baie geloofs teenstrydige goed wat hulle nie, dat hulle nie saam met mekaar kon oorstem nie, en daarom was daar groot divisie. En toe hulle op hoor, hy is op pad Jerusalem toe, sê die Samaritane, ons stel nie belang om na jou te luister nie. Nou die reaksie van Johannes en Jakobus, die seuns van Donderweer, is hulle het 'n gedeelte gaan lees in die skrif, en hulle baseer hulle reaksie op wat hulle in hierdie gedeelte sien, en hulle dink, weet jy wat, nou gaan Jesus ontsettend trots op hulle reaksie wees, en hulle is baie vasberade en sê, Jesus, hulle wil nie dat jy met hulle gaan praat nie, so kan ons vra en bid, dat vuur uit die hemel sal kom en hulle sal kom verteer, en daar niks oor wees van hulle nie. En ek dink in hulle hart het hulle gedink, jy, hierdie is gebaseer op die Bybel, dis gebaseer op die woord, en dis 'n goeie reaksie vir hierdie konflik wat ons nou het met die Samaritane. En hoe Jesus hulle bestraf, en sê, julle weet nie van wat se gees julle is nie. Julle verstaan nie die rede hoekom ek gekom het nie. Ek het nie gekom om mense se lewe te verderf nie. Ek het gekom om hulle lewe te gee. Dis die rede hoekom gekom het. Julle reaksie is dit wat julle gesien het Elia gedoen het vir 'n tyd wat nie nou is nie. Ek is nou hier, die belofte wat julle so van gelees het is nou vandag hier, en ek is hier om lewe te gee. Ek is hier so om verlossing te bring vir hierdie gebroke wêreld. Ek wil vir jou vra vandag, hoeveel keer was jou reaksie al in konflik om te sê, Here, kan dit net verbygaan? Kan dit net ophou? Here, ek wil net, kan jy net hierdie mens wat 'n konflik met uit die pad uithaal? Here, ek wil net nie meer met dit gekonfronteer word nie. Was jy al ooit by 'n plek waar dit jou gebed was en net gesê het, Here, ek wil nie meer aangaan nie. Ek wil nie vandag hoogs geestelik wees nie, want toe ek gesien het hoeveel manne en vroue van die Here deur sulke tye gegaan het in hulle lewe, waar hulle reaksie op hulle gebed nie hierdie mooi gebed was in moeilike tye nie, maar hulle reaksie op gebed was, Here, kan dit nie net end kry nie, kan dit nie net stop nie. Ek dink aan Elia, toe Jezebel sê hulle is op pad om hom toe kom doodmaak, hoe hy onder 'n boom gaan sit en sê, Here, kan ek nie net sterf nie, Here, kan dit nie net alles ophou nie. Ek dink aan Job, wat telke male gesê het, Here, ek wens, ek was net nooit gebore nie, dat ek nooit hierdie lyding en hierdie pyn deurgegaan nie. Hoeveel voorbeelde ons nie kan noem van man en vrou, ek dink aan Jona, het gesê, Here, ek wil net sterf, ek wil net hierdie lewe moet ophou. Hoeveel reaksie was daar van Godse mense om te sê, Here, ek wil net hierdie mense wat ek mee konflik het, hierdie
hulle moet net voor my oë verdwyn. Ek wil nie meer daarmee gekonfronteer word nie. Ek wil vir jou sê vandag dat ons reaksie moet wees, Here, geef my wysheid. Here, ek sit in 'n situasie van konflik, Here, ek sit in 'n moeilike plek. Here, geef my wysheid nou. Ek het nodig om te weet, Here, wat met my voetstappe nou wees? Wat se rigting moet ek gaan? Here, ek het 'n probleem met hierdie persoon. Here, hoe moet ek bid vir hierdie persoon? Nie, Here, verwyder hom. Here, ek wil hom nie in my lewe hê nie. Here, gee vir my wysheid wat om te doen in hierdie situasie. Wat ek al beleef het is baie keer as ek bid vir wysheid en die Here gee vir my dan 'n strategie in daai situasie, die reaksie wat ek dan kry van die ander persoon of die moeilike situasie wat ek beleef is nie altyd die reaksie wat ek gedink het ek gaan kry nie. Dis nie altyd dat nadat ek van my kant af die beste probeer dat die ander persoon dan dadelik wil vrede maak of die situasie is dadelik opgelos nie. Maar weet jy wat weet ek? Ek is gehoorsaam aan dit wat God van my verwag het. Ek kan teruggaan en sê dit wat die Here van my verwag om te doen, het ek gedoen. Ek het gebid vir wysheid, ek het geglo dat hy met my sal praat en ek het gereageer op sy stem. Baie keer sal dit wees dat God ons deur sy woord sal lei. Baie keer sal hy ons lei na 'n gedeelte toe in die skrif waar ons gaan sien hoe manne en vroue deur soortgelyke situasies soos ek en jy gegaan het vandag en hoe het hulle gereageer. En onthou, ons leer nie net deur mense se regte besluite nie, ons leer ook deur hulle foute wat hulle gemaak het. Ek en jy kan Israel se lewe gaan bestudeer, veral toe hulle in die woestyn gewandel het, en ons kan ons lewe in hulle, ons voete in hulle skoene plaas, en ons kan leer uit die situasies wat hulle deur gegaan het, en ons kan dit toepas in ons lewe. Baie van wat ons sien, mense in die woord deur gegaan het, is situasies wat ek en jy vandag ook deur gaan. En ons kan God vra, Here, leer ons uit die skrif uit, leer my uit die situasie uit, hoe om wys te wees, hoe om op te tree. Ek wil vir julle deel van 'n man wat bekend was vir wysheid, so wat ons vroeër hierdie maand gedeel het oor Abraham, wat bekend was vir geloof, so was hierdie man bekend vir sy wysheid. En kom ons kyk toe hy moes reageer en toe God vir hom 'n vraag vra, wat was sy reaksie gewees? Ons lees uit 2 Kronieke 1 vers 7. In dieselfde nag het God aan Salomo verskyn en aan hom gesê, begeer wat ek jou moet gee, en Salomo het tot God gespreek, U het aan my vader Dawid 'n groot guns bewys en my in sy plek koning gemaak. Here God, laat U woord aan my vader Dawid nou bewaarheid word, want U het my koning gemaak oor 'n volk talryk soos die stof van die aarde. Geef my nou wysheid en kennis, dat ek voor hierdie volk kan uit en ingaan, want wie kan hierdie groot volk van U regeer? Toe sê God aan Salomo, omdat dit in jou hart gewees het, en jy nie rykdom, skatte en eer en die lewe van jou haters of selfs 'n lang lewe begeer het nie, maar wysheid en kennis vir jou begeer het om my volk waarvoor ek jou koning gemaak het, te kan regeer. Daarom word die wysheid en die kennis aan jou gegee. Ek sal jou ook rykdom en skatte en eer gee, soos die konings wat voor jou gewees het nie gehad het nie, en soos na jou nie sal wees nie. Salomo kyk na die taak wat hy voorgeroep is. Hy weet dit is wat die Here hom voorgeroep het om koning te wees van Israel. En die Here kom besoek hom in 'n droom en hy vra vir hom, noem vir my een ding wat jy wil hê. En dit kan enige iets wees. Wat wil jy hê? Nou ek wil jou vra vandag as jy vanaand sou gaan slaap en die Here kom konfronteer jou met hierdie vraag. Een reaksie wat jy mag hê, wat sal jy vir hom sê? Sal jou reaksie soortgelyk wees as dit van Salomo? Of is daar dalk ietsie anders wat jy sou vra? Wat vir my interessant was toe ek hierdie gedeelte gelees het, is dit wat God toe vir Salomo gesê het, voorbeelde wat hy kon voorvra, wat ander mense heel moontlik al baie vir God gevra het. En baie konings of leiers voor Salomo was dit wat in hulle harte aangegaan het. Kyk gou die voorbeelde wat hy genoem het.
Hy het gesê, rykdom, skatte, eer, die lewe van jou vyande, jy het nie dit gevra nie, dis nie wat jy begeer het nie. Jou begeerte was wysheid en kennis. En daarom, omdat jy nie wysheid, omdat jy nie die ander dinge gevra het nie, gee ek vir jou rykdom. Ek gee vir jou eer. Alles wat jy nie gesoek het nie, omdat jy gesoek het vir wysheid. Dit herinner my so baie aan Matteus 6:33 wat sê, soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal bygevoeg word. Wat soek ons? Wat is die hartsbegeerte vandag by my en jou? Ek hoop dat jou hartsbegeerte vandag is, Here, ek soek wysheid. Here, ek weet as ek wysheid van u ontvang, dan gaan ek my besigheid beter kan bestuur. Here, ek weet as ek wysheid van u ontvang, sal ek 'n beter pa kan wees vir my kinders. Here, ek weet as ek wysheid kan ontvang, sal ek 'n beter ma kan wees vir my kinders. Vrou kan wees my man, man kan wees my vrou. Here, ek weet as ek meer wysheid het, gaan ek situasies beter kan hanteer, wat ek in die verlede nie so goed hanteer het nie. So ek wil vir jou vandag herinner in die titel, die gebed wat God altyd wil beantwoord. Hy wil vir jou wysheid gee. Hy wil jou lei in jou voetstappe. Hy wil jou tong lei in wat jy sê. Hy wil jou hande lei in dit wat jy doen. Maar ons moet bereid wees om te gaan en te bid met 'n verwagting en met geloof dat God ons gaan antwoord. En dan moet ons bereid wees om te reageer op dit wat God dan vir ons verwag. In my voorbereiding het ek besef dat die rede hoekom ons baie keer bid, sodat situasies net uit ons pad uit sal gaan, want dan hoef ons niks te doen nie. As die Here net my probleem kom vat en hy skuif hom net uit my pad uit, dan hoef ek nie verder daarmee gekonfronteer te word. Maar wanneer ek bid vir wysheid, dan gaan die Here vir my dalk iets spesifieks gee om te doen. Hy gaan my toets in 'n plek waar ek nou moet geloof beoefen en dit wat hy van my verwag te gaan doen. En dan beteken dit ook nie meer die reaksie gaan dalk dit wees wat ek verwag het dit gaan wees nie, maar ek was gehoorsaam aan God. Ek het gedoen wat hy van my verwag het en dan vertrou ek hom. Dan vertrou ek dat hy alles ten goede sal laat meewerk vir die wat vir hom lief is. Dan staan ek op sy woord. So ek wil jou bemoedig in hierdie week, dat in jou gebedstyd, kom in die gewoonte, om nie net 'n rympie te bid en te sê, Here, dankie vir hierdie dag, en dankie vir alles, en help my en beskerm my, maar dat ons intentioneel hierdie week sal sê, Here, ek bid vir wysheid in my situasie, Here, ek besef wie is struikelblokke wat voor my is, ek besef wie is uitdagings wat voor my is, maar ek weet, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee. Ek weet, u kan my wysheid gee en leiding gee om deur en oor hierdie struikelblokke te gaan. So kom ons maak 'n deel van ons gebedstyd hierdie week om te bid vir wysheid, te glo dat God dit dan deponeer in ons en om dan gehoorsaam te wees aan dit wat hy dan van ons verwag om te doen. Ek wil graag hierdie diens net afsluit om 'n gebed saam met jou te doen en my vertroue is regtig dat dit wat jy hoor vandag, wat jy gehoor het, dat dit saad sal wees wat diep in jou hart is en dat dit sal vrug dra vir jou en jou lewe. Kom ons bid net saam. Vader, ek eer en ek loof U van dat U die God is van Abraham, Isak en Jakob. U is die God van die lewendes, nie die dooies nie. Vader, dankie dat ons vandag weet ons dien 'n lewende God en dat ons het lewe omdat U lewe. Vader, my gebed is dat ons hierdie week regtig sal vertrou en staan op U woord. Dat ons nie sal toelaat dat enige opinies ons sal skuif, Here, van die waarheid van wat die woord sê nie. Ek bid dat ons sal vashou, Here, aan die woord soos nooit tevore nie. Hierdie week, Here, bid ek dat ons sal bid vir wysheid en dat ons sal glo dat ons sal ontvang, want die woord sê vir ons dat die gee dit vir ons as ons vra. As ons nie twyfel nie. As ons in geloof bid, sal U dit vir ons gee. En ek bid, Here, gee dan vir ons die genade om dan daai woord in aksie te sit, om daai wysheid in aksie te sit, en om te lewe dit wat U dan van ons sal verwag. Here, U is so goed, Here, U is so, U is 'n God van lig, en daar is geen duisternis in U nie. En daarom, Here, is dit so voorreg, Here, om te kan luister na U. Daarom is dit so voorreg om te kan leer van U.
En ik bid die seëning en die beskerming oor elkeen, Vader, wat luister vandaag. En Here, mag jy hulle besoek in hulle huis, Here. Mag hulle die teenwoordigheid beleef. Wanneer hulle die woord lees, mag jy die woord aan hulle oopbreek, Here, soos nooit tevore nie. Ons bid het in die naam van Jesus Christus. Amen. Gaan hierdie week bid vir wysheid, glo dat die Here jou gaan antwoord, en dan stap ons in gehoorsaamheid saam met hom. Mag hierdie regte week wees vol van Godse krag, van sy gees, vol van sy woord, en mag sy woord 'n lig wees vir jou pad. Tot ziens.